Goeiemôre broer en suster, liewe vriende. Baie welkom by Maranatha bediening, 'n weeklikse oordeenking wat ons wil help om te groei in ons geestelike lewe en om te verdiep in ons verhouding met die Here. Ons tema vandag: jaag die heiligmaking na. Voordat ons daarby kom, dis ook Vadersdag. Ek wil graag vir al ons pappas en al ons oupas ook 'n baie mooi dag toewens. Ek hoop dat julle 'n baie spesiale dag sal geniet. Kom ons doen net eers 'n kort gebed. Here, saam met die hemelwesens wil ons ook vanoggend uitroep: Heilig, heilig, heilig is die Here. Hy wat is en wat was en wat kom, die Almagtige. Here, ons dankie dat ons vir U kan aanbid as Almagtige God. Maar baie dankie dat ons ook kan weet U is die Heilige God. En daarom wil ons laag aan U voete kom neerbuig. Ons bid dat U vandag ook vir ons iets meer van U heiligheid sal leer, en in besonder dat U ook van ons verwag en verlang dat ons die heiligmaking moet najaag. Kom leer vir ons dan, Here, wat beteken dit om heilig te lewe? Ons vra dit in Jesus se naam. Amen. Liewe vriende, ons het twee gedeeltes wat ek graag vir ons wil lees. Hebreërs 12 vers 14 en dan ook 1 Petrus 1 vers 13 tot en met vers 16. Hebreërs 12 vers 14. Beywer julle vir vrede met alle mense, as ook vir 'n heilige lewe, waarsonder niemand die Here sal sien nie. Dan 1 Petrus 1 vers 13. Wees daarom verstandelik wakker en nugter, en vestig julle hoop volkome op die genade wat julle deel sal word by die wederkoms van Jesus Christus. As gehoorsame kinders moet julle nie julle lewe inrig volgens die begeertes wat julle vroeër gehad het, toe julle nog nie vir God geken het nie. Nee, soos hy wat julle geroep het, heilig is, moet julle ook in julle hele lewenswandel heilig wees. Daar staan immers geskrywe: wees heilig, want ek is heilig. Nou, broer en suster, liewe vriende, ons fokus dan vandag op hierdie baie belangrike onderwerp van heiligmaking. 'n Boodskap wat ontsaglik belangrik is vir elke Christen, maar wat baie gelowiges ongelukkig nie ernstig genoeg opneem nie. Veral nie in ons dag nie. En ek dink baie van ons ook maar as leraars en as kerke is waarskynlik hieraan skuldig, naamlik dat ons nie ons lidmate genoegsaam oproep tot heilige lewens nie. Nie genoegsaam ons medebroers en susters ook aanmoedig tot 'n heilige en aanspoor tot 'n heilige lewe nie. Want, liewe vriende, dit is in die tye wat ons nou leef nie 'n baie gewilde boodskap nie. Mense wil hulle nie meer deur die woord van God en deur die kerk laat voorskryf hoe hulle moet leef nie, en wat reg en verkeerd is nie. En tog is die pad van heiligmaking so 'n belangrike pad, en is dit noodsaaklik vir elkeen wat ernstig met God is. Om die waarheid te sê, vriende, is heiligmaking volgens die Bybel so 'n belangrike konsep dat niemand daarsonder by die hemelpoorte sal ingaan nie. Niemand daarsonder by die hemel ingelaat sal word nie. Daarom druk die Hebreërskrywer vir ons dit op die hart dat ons die heiligmaking moet najaag. Want daarsonder, sê hy, sal niemand die Here sien nie. Hebreërs 12 vers 14. Nou wat is die pad van heiligmaking?
Vriende, vanuit die mens se oogpunt gesien, betree ons die pad van heiligmaking by ons bekering. Jou bekering is jou toetrede. Mens sou kon sê jou beginpunt op die pad van heiligmaking. Sommige mense praat van 'n eerste bekering, dit wil sê wanneer jy die Here Jesus Christus aanneem as jou verlosser, waarop daar dan 'n voortgesette bekering volg. En hierdie voortgesette bekering is dan eintlik niks anders nie as die pad van heiligmaking. Nou vriende, as kinders van God, sê die Bybel vir ons, is ons in Christus geheilig. Dis 'n status waarmee ons in Christus bekleë is. Die Bybel praat dikwels van die gelowiges ook as heiliges. Maar nou is dit belangrik dat ons ook in ons daaglikse lewenswandel so moet word. Heilig moet word. En as jy vra wat beteken die woordjie heilig, dan beteken dit ten diepste om afgesonder te wees vir die Here. Om op sy gesit te wees vir die Here. Of om ook, kan ons sê, aan die Here gewy te wees. As kinders van God is ons op sy gesit vir die Here, is ons gewy aan die Here. Daarom moet ons anders wees en anders leef as die wêreldling. En hierdie lewenswyse in heiligheid moet toeneem deur die proses van heiligmaking. 'n Kind van God moet voortdurend vernuwe word en verander word. Al meer na die beeld van die Here Jesus Christus toe. Nou vriende, heiligmaking het alles te doen met die afsterwe van die ou mens en die opstanding van die nuwe mens. En hierdie pad van heiligmaking hou nooit op hier op aarde nie. Die teoloog Philip Sheldrake het tereg gesê, heiligheid is nie 'n statiese toestand wat 'n mens bereik nie, maar dis 'n voortdurende beweging, 'n reis saam met God en ook al hoe nader aan God. Dit bring vir ons vervolgens by die opdrag tot heiligmaking. Vriende, heiligmaking is nie opsioneel nie. Dit is 'n besliste opdrag van die Here self aan al sy kinders. In 1 Petrus 1 vers 15 skryf Petrus, maar soos hy wat julle geroep het, heilig is, moet julle ook in julle hele lewenswandel heilig word. En net in die volgende vers 16, word ons opgeroep, wees heilig, want ek is heilig. As gelowiges word ons sonder enige twyfel opgeroep om 'n heilige lewenswandel na te streef. In Hebreërs 12 vers 14 in die ou vertaling word ons beveel om die heiligmaking na te jaag. Die nuwe vertaling, nuwe Afrikaanse vertaling stel dit so bietjie anders. Beywer julle vir 'n heilige lewe waarsonder niemand die Here sal sien nie. En ek sou ook graag 1 Tessalonisense 4 vers 3 ter ondersteuning hier wil bybring, waar Paulus skrywe, dit is die wil van God, dat julle heilig moet lewe. En ook so 'n bietjie verder, God het ons nie geroep om onsedelik te lewe nie, maar om heilig te lewe. Vriende, God is dus baie ernstig wanneer hy vir ons oproep tot 'n heilige lewenswandel. Ons mag ons as gelowiges dus nooit daarin berus dat ons steeds sondig is nie.
Die woord leer baie duidelik op verskillende plekke dat ons as God se kinders nou 'n ernstige strewe moet hê om alle sonde uit ons lewens uit te ban. Romeine 6 is een so 'n gedeelte, ek gaan dit nie vir ons lees nie, julle kan dit self gaan lees, waaruit dit baie gou duidelik word dat 'n gelowige nie sommer maar net vrede moet maak met sonde in sy of haar lewe nie. Die gedagte is dat ons by ons bekering afstand gedoen het of gesterf het van die ou sondige mens. 'n nuwe mens in Christus het tot stand gekom. 'n nuwe lewe op God gerig het vir die kind van God begin. Ons het gesterf aan die ou mens. En as ons nou baie eerlik wil wees, liewe vriende, dan weet ons, tog is die ou mens nog baie keer springlewendig in ons lewens. Soms selfs oorheersend teenwoordig in baie kinders van die Here se lewens, en dan leef ons in sonde. En dit bring vir ons dan by die groot waarheid, naamlik dat heiligmaking is 'n voortdurende stryd. Vriende, heiligmaking is 'n onophoudelike stryd teen die ou sondige mens in jou lewe. Die bekende kerkhervormer Martin Luther het gesê, ons moet almal met die grootste felheid oorblyfsels van die ou sondige mens in ons uitroei. En dan sê hy op 'n humoristiese wyse, maar in plaas daarvan dat ons hom versuip, in plaas daarvan dat ons hom uitroei, leer ons hom swem. Met ander woorde, ons help eintlik die ou sondige mens so dikwels nog aan, en dit terwyl ons moet stry teen die ou sondige mens. Die punt is, vriende, dat 'n kind van God nie maar net mag toegee aan die sonde nie, maar dat ons 'n stryd moet aanknoop teen die sonde. En al is ons nie in staat om algeheel sondeloos te leef nie, kan ek en jy tog groot oorwinnings oor die sondes in ons lewens behaal, solank ons dit net nie in eie krag probeer doen nie, maar deur die krag van die Heilige Gees. Die proses van heiligmaking sal nooit, liewe vriende, sonder die Heilige Gees kan geskied nie. Want so leer die Bybel dat heiligmaking die Gees se werk is. 2 Korintiërs 3 vers 18. Ons word al meer verander om aan die beeld van Christus gelyk te word. Die heerlikheid wat van ons uitstraal, neem steeds toe. En dan staan daar, dit doen die Here wat die Gees is. Liewe vriende, die Heilige Gees is by uitnemendheid ons heiligmaker. Daarom moet ons luister na die Heilige Gees. En moet ons onsself al meer aan die beheer van die Heilige Gees oorgee. En hom ook bid en hom vra om ons lewens heilig te maak. En dit is belangrik dat ons hom ook ons volle samewerking moet gee. Ons het dus ook 'n verantwoordelikheid, 'n menslike verantwoordelikheid in hierdie proses van heiligmaking. Iemand het eenmaal gesê, die trein van heiligmaking loop op 2 spore. Die spoor van die Heilige Gees en die spoor van menslike samewerking. En baie eenvoudig beteken dit dat ons moet saamwerk met die Gees. Nie net deur vir sy heiligingswerk in ons lewens te bid nie, maar veral ook deur ons strewe na 'n heilige lewenswandel. En dit beteken ook dat ons moet luister wanneer die Heilige Gees ons oproep tot die oorwinningslewe. Ons moet luister na die sonde oortuiginge van die Heilige Gees.
Ons moet begin deur die sondige dinge in ons lewens uit te gooi en dit af te lê. Dinge wat nie tot eer van God is nie en waarmee ons die Heilige Gees bedroef. Hebreërs 12 vers 1 praat baie duidelik oor die aktiewe rol wat die gelowige self ook in die proses van heiligmaking moet vervul. Laat ons elke las van ons afgooi, ook die sonde wat ons so maklik verstrik. Laat ons ook die sonde van ons afgooi wat ons so maklik verstrik. Die gelowige dis nie passief in die heiligmakingsproses nie. Maar ons moet aktief besig wees om te stry teen die sonde. En natuurlik moet ons ook waaksaam wees en die versoekinge wat na ons kant toe kom, so ver as moontlik uitskakel, so ver as moontlik vermy. En ons menslike verantwoordelikheid beteken ook verder dat ons sal moeite doen om onsself geestelik op te bou. Dat ons onsself byvoorbeeld met die regte voedsel in ons geestelike lewe sal voed. Dinge wat ons sal opbou en sterk maak om geestelik staande te bly en te groei. Wees heilig, sê die Here vanoggend vir sy kinders, want ek is heilig. Maar vriende, nou is dit werklik hartseer dat baie gelowiges se lewens presies net soos wêreldlinge daarna uitsien. Net soos wêreldlinge lyk. Mens sal nie sommer 'n verskil agterkom nie. Want baie van ons stry doeteenvoudig nie teen die sonde nie, maar speel dikwels met die sonde. Baie gelowiges doen nie moeite om hulle self geestelik te voed nie. Hulle is tevrede ook om sommer maar net gereeld melkkossies in te kry. En voor hulle kan kry, word hulle heeltemal oorrompel en meegesleer deur die sonde. En so bedroef ons die gees, en so sal ons verseker nie groei in heiligmaking nie. As ek en jy wil vorder op die pad van heiligmaking, sal ons die heiligmakingsproses baie ernstiger moet begin opneem. Anders sal ons altyd baba Christene bly. My liewe vriend, vriendin, hoe gaan dit vandag in jou geestelike lewe? Hoe ver het jy al sedert jou bekering gevorder op die pad van heiligmaking? Kom ek vra dit vir jou so 'n bietjie anderste. In hoe mate lyk ek en jy al in ons doen en late na die beeld van die Here Jesus Christus? Is jy aktief besig om saam met die Heilige Gees te werk en die heiligmaking na te jaag? Of as jy dalk met jou geestelike louheid en wêreldgelykvormigheid jou vasklou aan en die vertroeteling van sondige dinge en sondige lewensgewoontes, is jy dalk besig om die Heilige Gees wat in jou woon voortdurend te bedroef en sy heiligingswerk in jou lewe te strem en te bemoeilik. Liewe vriende, wees baie versigtig, want die Hebreërs skrywer was verseker baie ernstig toe hy gesê het dat niemand die Here sonder die heiligmaking sal sien nie. En Jesus het ook gewaarsku, nie elkeen wat vir my sê, Here, Here, sal in die koninkryk van die hemel ingaan nie, maar net hy wat die wil doen van my Vader wat in die hemel is. Matteus 7 vers 21. Daarom, liewe vriende, neem vandag 'n besluit dat jy nie met jou ewigheidsbestemming wil dobbel nie, en dat jy ook nie langer wil bly soos jy is nie, maar dat jy in die oorblywende deel van jou lewe die heiligmaking
gaan najaag. En vriende, veral ook die naderende koms van die Here Jesus moet ons voortdurend aanspoor om ons lewens skoon te maak en heilige lewens te lei, sodat ons in absolute gereedheid op die koms van die bruidegom sal wag. Ek maak vir ons klaar. Die boodskap van die Bybel oor vanoggend se tema is baie duidelik. Heiligmaking is verseker nie opsioneel nie, maar dis inderdaad 'n wesenlike en 'n baie belangrike, dis 'n noodsaaklike deel van ons Christendom. Daarom word ons dan ook so sterk aangemoedig om ons te beywer vir 'n heilige lewe. Ag, ek hoop dat vandag se boodskap nuwe momentum aan die heiligmakingsproses in ons almal wat luister se lewens sal gee. Kom ons begin opnuut aktief saam te werk met die Heilige Gees. En ons vra hom om elke sondige ding in ons lewens vir ons uit te wys, vir ons daarvan te oortuig, en dat God ons ook deur die vuur van die Heilige Gees sal louter en sal suiwer. My liewe vriend, my liewe vriendin, beywer jou vir 'n heilige lewe, waarsonder niemand die Here sal sien nie. Kom ons bid saam. Here, ons aanbid U as die heilige God, die een wat ook vir ons oproep, wees heilig, want ek is heilig. En Here, dan moet ons sommer in dieselfde asem ons sonde voor U bely, en vir U vra dat U ons moet vergewe, en dat U ook vir ons moet help, om die heiligmaking na te jaag. Ons gebed is, Here, dat U deur die heiligingswerk, die vernuwingswerk van die Heilige Gees, vir ons sal verander, maar ook deur ons samewerking, dat ons, Here, vir U ons volle samewerking sal gee, wanneer U met ons praat oor dinge wat verkeerd is in ons lewens. Kom help vir ons, Here, om in gehoorsaamheid ook vir U na te volg en vir U te lewe. Ons bid dat U vir ons sal help, dat ons onder die heiligingswerk van die Heilige Gees so sal verander, dat ons werklik na die beeld van die Here Jesus Christus sal lyk. Al hoe meer Jesus gelykvormig sal word. Amen. Liewe vriende, ons slotlied is die pragtige Agnus Dei, waarmee ons onder meer die heiligheid van God aanbid. Want met heiligmaking begeer God dat ons ook meer soos hy sal wees. En daarmee groet ek vir julle, geniet die lied en vrede vir jou. Are you Lord?
Werte.